Oh, goeiemôre. Dis al amper middag. Jesus, ek sal vir my dingetjie moet kry wat ek my foon in die kar kan sit vir as ek record, want hierdie werk nou nie meer vir my nie. Maar ek het een gehad en die pennetjie het nie lekker gewerk nie. Anyway. Ek het vanoggend iets op my hart gehad wat ek graag met julle wil deel en ek het my boodskap vanoggend in sy woord gekry, né? Vanoggend 'n gesprek met die Here gehad. En ek het toe ek my boekie oop blaai, my dagstukkies en al daai dinge, toe gaan die boodskapie oor die tiende wat jy gee, né? So die tiende wat jy gee hoef nie noodwendig geld te wees nie. Daar's verskeie maniere, okay? En ek voel met my besigheid, ja, my besigheid is nie groot nie, my besigheid is klein al vir die afgelope 4 jaar. En ek het nou my naam verander en ek het aktief gestig. En ek het regtig vir die Here gevra om vir my op hierdie journey te vat en hy het iemand op my pad gebring wat my visie gesien het en wat nou huidiglik saam met my in hierdie hele ding gaan, which ek bitter baie excited is. En ek het regtig hierdie urge, en as ek sê urge, het ek regtig wat ek met julle wil deel, hierdie urge om 'n mamoerse vroue community te wil maak. Regtig waar, ek het 'n groot behoefte daaraan en ek gaan dit doen. Soos, hoor my, ek is besig daarmee. Maar vanoggend hierdie woord vir my gesê en hy het my vertel van die tiende en ek is hier vandag om vir julle te vra, hoeveel keer het jy al in 'n winkel ingegaan, online gegaan en iets gesien wat jy regtig wou hê, maar wat jy nie kon kry nie, want finansiëel is jy nie in die posisie nie. Finansiëel het jy nie nou geld om daai te kan doen nie. En ek is hier vanoggend en ek het besluit, stuff daai challenge. Ek het 'n challenge opgesit. Daar was 'n prys aan verbonde. En weet jy wat? Na vanoggend het ek besluit, stuff dit. Ek wil vir julle vandag uitdaag en ek wil vir jou sê, as jy al ooit aan 'n challenge wou behoort het en jy kon dit nie bekostig nie, daag ek jou uit om my 8 weke challenge te join verniet. Na hierdie video, en ek hoop jy share dit vir elke liewe vrou, vir elke liewe ma, elke liewe vriendin, elke liewe vrou wat jy ken. Ek hoop jy share dit vir haar, want ek sê vir julle, ek hoop dit gaan groot. Ek hoop dit blaas op. Ek hoop ek het 3000 mense wat hierdie challenge gaan join. Maar ek daag jou uit om vandag my challenge te join wat in Julie gaan begin. Dis 'n 8 weke. Jy gaan jou meal plan kry, jy gaan jou oefeninge kry, jy gaan jou flippin amazing support kry van my af. Alles. And it's for free. Ek sê dit daar buite. Dit is soos, hoe amazing is dit? En ek kon nie dink dat ek nog nie daaraan vroeër gedink het nie. Maar die Here het met my gepraat vanoggend en ek wil dit vir julle gee en sê, kom join my challenge verniet. En die prys is nog steeds up for grabs. En as enige iemand daar buite 'n besigheid het en wat enige iets graag wil sponsor vir hierdie challenge, asseblief kontak my en praat met my. Dit sal amazing wees. Maar ek wil hierdie oopstel vir enige iemand. Join my 8 weke plan verniet. Kom doen die challenge en doen dit vir jouself. Doen dit vir jouself. Ek gee dit vir jou. Asseblief julle, laat hierdie video viral gaan, want dit is wie ek is. Dit is wat ek doen. Dit is die liefde wat ek wil gee vir vrouens en die community wat ek wil bou. Asseblief support my en stuur hierdie video, like en share vir almal en skryf in. En hier doen hierdie 8 weke vir jouself. Julle moet 'n fantastiese dag hê. En onthou, al wat ek vir julle wil sê is kyk op, want ons dien een amazing God. Mag julle 'n wonderlike dag hê.